Goeiedag Graad 8, welkom by nog 'n online les. Net soos met die vorige eenetjie, gaan ons eers weer 'n aktiwiteit merk en dan sal ek die nuwe aktiwiteit met julle doen. So kry vir my asseblief jou skrif uit. Hierdie aktiwiteit wat ons gaan merk was weer 'n aktiwiteit wat ek vir julle gestuur het daardie tyd met die WhatsApp groep. En dit was in jou handboek gewees op bladsy 91 tot bladsy 93. Daar was 6 vragies wat jy mis beantwoord het, so kry vir my asseblief jou skrif uit. Goed, so hierdie aktiwiteit wat jy mis merk was ook by die lesing kyk gewees. Dit was week 1 en 2. Aktiwiteit 2, bladsy 91 tot 93, nommer 1 tot 6. So, kom ons kyk gaga door. Nommer 1 het vir jou gevra, voltooi die volgende. Die woord globalisering kom van die Engelse woord globe. Nommer 2, maak 'n lys van die voordele van globalisering in die vorm van 'n tabel. Ek het dit nou nie in 'n tabel gedoen nie. Ek het dit maar net so onder mekaar gaan skryf. So, van die voordele sal dan wees dit bied kopers 'n groter keuse. Die vervoer is goedkoper en toerisme floreer. Daar's groter rykdom. Lewensverwagting is vandag hoër as wat dit vroeër was. Daar's minder armoede. Dit bevorder uitruil van inligting en dit word blootgestel aan ander wêrelddele. Goed, so enige van daardie by die voordele wel, dit is die voordele wat hulle genoem het in die teks. Dan nommer 3. In paragraaf 5 word die definisie van globalisering gegee. Skryf dit neer en verduidelik dit daarna in jou eie woorde. Goed, jy sal sien, ek het die definisie hierso geskryf. Globalisering is niks anders as 'n wêreldwye ekonomiese staatkundige en kulturele integrasie nie. Dit is die definisie daar wat hulle gegee het. Jy sien, ek het dit in aanhalings geskryf, nê? Dan, wat beteken dit? Dit beteken dat die ekonomie, regerings en kulture van lande reg oor die wêreld al hoe meer geïntegreerd raak, sodat die wêreld soos een groot dorp word. Goed, dan vraag 4. Hoe het globalisering Suid-Afrika verander? Dink aan mense wat vanaf die landelike gebiede na die dorpe en stede getrek het. So meer fabrieke het in die stede ontstaan en die bevolking op die platteland wat nie werk kon kry nie, het na die groot stede getrek om werk te soek. Dit het gelei tot landelike ontvolking en dat stede oorval word deur mense en sodoende 'n behuisingstekort ontstaan het. Nommer 5, stem jy saam met die volgende stelling, globalisering laat die aarde krimp, motiveer jou standpunt? Ja, dit doen definitief, dis niks anders as 'n staatkundige en kulturele integrasie nie. Die wêreld word basies soos 'n dorp, een groot dorp, nê? Dan nommer 6, dink jy globalisering is 'n goeie of 'n slegte ding en dan moet jy dit motiveer. So as jy dalk gesê dis 'n goeie ding, dan kon jy iets genoem het van die vooruitgang wat dit vir ons bied. As jy gesê dis 'n slegte ding, mense verloor hulle identiteit as gevolg van die massaproduksie en die omgewing lei daaronder. So weer eens by vraag 6 is dit jou eie opinie gewees. So kyk maar wat jy daar geskryf het en vul dan net jou antwoord aan. Goed. Dan by vandag se les is ons weer besig met taal. Jy kan vir my jou skrif uithaal en hom by die taalgedeelte oopmaak. Jy sal sien die datum is dan 21 Mei 2020. Dit is week 3 en 4, aktiwiteit 3. En dit is in jou handboek op bladsy 123 tot 125 en ons gaan nommer 1 tot 12 doen. Graad 8, voordat ons gaan begin met die aktiwiteit, gaan ek eers hierdie kritiese taalbewustheid met julle deurgaan. So
So eerstens partydigheid. Wat beteken partydigheid? Partydigheid is wanneer die persoon nie neutraal na die gebeure kan kyk nie. Jy word beïnvloed deur vorige persepsies. As 'n mens gewoonlik by iets betrokke is, is dit moeilik om onpartydig na die situasie te kyk. Byvoorbeeld, enige ouer wat op die dissiplinêre komitee dien, kan mos nie teenwoordig wees indien sy of haar kind 'n oortreding begaan het nie, want die betrokke ouer gaan hierdie betrokke ouer onpartydig kan wees. Gaan hulle nie hulle kind se kant kan kies indien die kind wel verkeerd was nie. OK. So ek hoop julle verstaan wat partydigheid beteken. As ons dan omblaai. Het ons stereotype. Goed, en dit is wanneer daar 'n vaste opvatting oor 'n sekere persoon of groep bestaan. So word 'n blonde vrou as dom gestereotipeer en ons weet dis nie waar nie, nee, want daar is vrouens met blonde hare wat eintlik baie baie slim is. 'N Boer as konservatief, 'n Griek as 'n kafee-eienaar en 'n Indiër as 'n besigheidsman ensovoorts. Dis al stereotiperings wat ons het en dit is nie so, dit is nie waar nie. OK, dan emotiewe taal is wanneer die taal met emosie gelaai is. Emosiegelaaide taal word gewoonlik in sensasionele beriggewing gevind, byvoorbeeld my pop idol droom lê aan skerwe. Dan jou oorredende taal is wanneer taal gebruik word om die leser te ooreed om te glo wat hulle wil hê jy moet glo. Jy oortuig iemand om van standpunt te verander om jou idees aan te hang. Byvoorbeeld, mense wat weet, koop briljante bier en niks anders nie. OK. Dan die volgende punt, met manipulerende taal gebruik jy taal om invloed oor ander uit te oefen. Byvoorbeeld, as jy vanjaar goed slaag met ten minste 7 onderskeidings, koop ek vir jou 'n motorfiets. Dis manipulerende taal. Dan denotasie of jou letterlike betekenis is die woordeboek betekenis van die woord. Konnotasie of figuurlike betekenis dui op die emosionele betekenis van 'n woord. Goed, as ons dan kyk na die vraag. Nummer 1, kies die regte antwoord. Blondine grappies is 'n voorbeeld van... Is dit A, ironie, B, stereotypering, C, sarkasme of D, 'n hyperbool? Dan nummer 2, 'n antoniem vir plaaslik is internasionaal. Onthou, antoniem is 'n ander of 'n teenoorgestelde betekenis. Skryf 'n gepaste antoniem vir befaamde toekomskundige. So gaan dink 'n bietjie, soek dalk 'n bietjie. Kan. Nummer 3, ek het my doodgelag vir Lil se blondine grappie. Kies, dis 'n voorbeeld van letterlik of 'n figuurlike betekenis. As jy sê jy het jouself doodgelag vir iets, is dit letterlike betekenis of is dit figuurlike betekenis? Dan nummer 4, skryf die basisvorm van bemarking neer. 5, skryf die oortreffende trap van nutteloos neer. Onthou, ons kry dit by trappe van vergelyking, né? Dan nummer 6, wat is die betekenis van die primorfeem, né, die voorvoegsel in ondenkbaar? So, gaan soek die voorvoegsel in daardie woordjie en gee dan die betekenis van die voorvoegsel. 7, hoe verskil werknemers en werkgewers van mekaar? Hoe verskil werknemers en werkgewers van mekaar? Dit kan jy in 'n woordeboek gaan soek. Dan ook nommer 8, wat is die verskil tussen kliënte en klante? 9, brei die volgende sin uit met 'n byvoeglike of 'n bywoordelike bepaling. Graad 8, julle gaan nie vir my nommer 9 doen nie. Los vir my nommer 9 uit asseblief. Ons het nog nie byvoeglike en bywoordelike bepalings gedoen nie.
Ons sal dit op 'n later stadium bespreek. Nommer 10. Gee een woord vir 'n kenner van die ekonomie. Gee een woord vir 'n kenner van die ekonomie. En dan nommer 11. Getatueerde word met 'n deelteken gespel om die moontlikheid van uitspraakverwarring uit te skakel. In ander woorde, met daardie deelteken kan jy die woord reg uitspreek. Redigeer die volgende sinne deur die spelfoute reg te maak. So jy gaan die hele sin vir my skryf en dan gaan jy die spelfoute vir my reg maak. Onderstreep maar daar waar jy die spelfoute reg gemaak het of doen dit met 'n kleurpen vir my asseblief. En dan nommer 12. Homofone is woorde wat dieselfde klink, maar die spelling en die betekenis verskil. Skryf die regte woorde vir die betrokke sin neer. So dan gee hulle weer vir jou daar 4 sinnetjies A tot D. Jy skryf vir my weer die hele sin neer en dan die homofoon wat jy gekies het, kan jy onderstreep of met 'n kleurpen vir my skryf. Goed. Dankie graad 8. Geniet julle dag verder.